In Hosea hoofstuk 12 vers 6 roep die profeet God se volk op om met bekering en geloof na hom terug te keer. Daarom bekeer jy jou tot jou God, bewaar barmhartigheid en oordeel en wag gedurig deur op jou God. Welkom by Geloofspad. Hierdie gedeelte herinner ons daaraan dat in tye van moeilikheid of geestelike dwaal, ons hoop nie op menslike oplossings of tydelike oplossings moet rus nie. Net soos Israel eens na Egipte gekyk het vir hulp, so wend ons ons ook dikwels tot die vlietende gerief van die wêreld. Maar ware vrede en krag kom wanneer ons ons tot God wend, wat gister, vandag en vir altyd dieselfde is. God roep ons om die voorbeeld van ons voorvader Jakob te onthou, wat ten spyte van sy stryd en onvolmaakhede in geloof met God geworstel het en sy seën ontvang het. Jakob se verhaal leer ons dat wanneer ons op God vertrou en met ons hele hart na hom toedraai, hy aan ons getrou sal wees, net soos hy met Jakob was. Dit is nie 'n eenmalige aksie nie, maar 'n voortdurende, daaglikse wending na God in geloof en bekering en vertrou op sy genade om ons te transformeer. Die profeet beklemtoon ook die belangrikheid van barmhartigheid, geregtigheid en getrouheid in ons verhoudings met ander. Ons geloof in God moet weerspieël word in hoe ons saam met ons naaste leef, om genade te betoon, geregtigheid te beoefen en nederig met God te wandel. Hierdie is nie opsionele aspekte van ons geloof nie, maar die kern van ons wandel met hom, soos Jesus self bevestig het toe hy geleer het dat om ons naaste lief te hê net so belangrik is as om God lief te hê. Ten slotte word ons aangemoedig om voortdurend op God te wag. Dit is nie 'n passiewe wag nie, maar 'n aktiewe vertroue in sy tydsberekening, sy weë en sy wil. Ons moet nooit moed opgee nie, selfs in die moeilikste seisoene van die lewe, met die wete dat hy altyd by ons is, gereed om ons te seën met sy teenwoordigheid en redding. Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie vir u onwrikbare trou en liefde. Help ons om daagliks met berouvolle harte na u te draai met vertroue op u genade en krag. Leer ons om regverdig te wandel, op genade lief te hê en in alle omstandighede op U te wag. Mag ons lewens U liefde en waarheid weerspieël en mag ons nooit hoop op U beloftes verloor nie. In Jesus se naam, amen.